Jy hoef nie te skel nie. Efesiërs 4 vers 31 sê: Laat vaar alle bitterheid en woede en gramskap en geskreeu en gelaster, saam met elke vorm van kwaad. Dis onnodig en onwaardig vir Christene om te skree, te skel of lelik te praat, veral om in die openbaar te stry of te baklei. Ook sarkasme en beledigings is ons onwaardig. Dis so 'n slegte getuienis. Dit openbaar ons onvolwassenheid en reflekteer sleg op ons Christendom. Nee, as ons bloot beter kommunikeer, sal al hierdie dinge onnodig wees. Leer om probleme direk, maar hoflik aan te spreek. Verduidelik waarom die situasie vir jou 'n probleem is en vra of julle aan 'n oplossing kan werk. Gebruik neutrale, objektiewe taal sonder verwyte. Benader mense as volwassenes, dan sal hulle waarskynlik volwasse reageer. Sê duidelik wat jy nodig het, sodat daar nie misverstand kom nie. Wees redelik, realisties en positief. Bied 'n kompromis aan. Dis 'n veel beter benadering as insinuasies, veralgemenings of beledigings. Dis meer effektief, meer volwasse en ons veel meer waardig. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om nie uit woede te praat nie en U naam nie deur my woorde oneer aan te doen nie. Ek wil ook deur my woorde meer en meer soos U kind optree. Amen. Die Here seën jou.